Goeiedag en baie welkom by die oordenking. Daar word gesê dat ons drie groot invloedsfere in ons lewens het. Ons familie, ons werk en ons vriende of sosiale verhoudings. Ons hele wêreld kom saam in hierdie drie plekke. En as werk 'n groot deel van my wêreld is, wat sê Jesus oor my wêreld? Ons skrifgedeelte vir vandag is uit Matteus 5 vers 14 tot 16. Kom ons lees saam. Julle is die lig vir die wêreld. 'N Stad wat op 'n berg lê, kan nie weggesteek word nie. Ook steek 'n mens nie 'n lamp op en sit dit onder 'n emmer nie, maar op 'n lampstaander en dit gee lig vir almal in die huis. Laat julle lig so voor die mense skyn dat hulle julle goeie werke kan sien en julle Vader wat in die hemel is verheerlik. Jy is die lig vir die wêreld. Jy is die lig by jou werk, want dit maak 'n groot deel van jou wêreld uit. En as jou werkswêreld erg donker is, omstandighede erg onregverdig is en ek dink jy kan nog baie daarby voeg, dan hoef jy jou lig nie eers baie helder aan te sit nie. Jy kan hom met 'n klein bietjie aansit. Piep piep. Want dit is so donker, 'n klein bietjie lig maak 'n groot verskil. En dis dalk die hele ding vir jou. Jy dink jou bietjie lig gaan nie 'n verskil maak nie. Wel, natuurlik gaan dit. Sit hom aan. Piep piep. Jesus gaan aan in hierdie gedeelte en sê: "Laat julle lig so voor die mense skyn dat hulle julle goeie werke kan sien en julle Vader wat in die hemel is verheerlik." Mag hierdie lig wat skyn in jou werksplek die Here verheerlik en die goeie werke wat hy in en deur jou doen uitbring. Mag jy jou werk op so 'n manier doen dat mense Jesus in dit kan raak sien. Het jy al ooit in jou werk gedink as 'n manier wat waar die Here deur dit kan werk? En dis wat Paulus sê in die gedeelte van hierdie week in Efesiërs 4 vers 23 tot 24. Hy sê, julle moet 'n nuwe gesindheid kry en op 'n nuwe manier oor hierdie dinge dink. Hierdie nuwe lewenstyl moet julle deel van julle lewe maak soos 'n mens nuwe klere aantrek. Ons nuwe lewe moet ons al hoe meer soos God laat lyk. Ons moet reg lewe soos God dit wil hê en ons heeltemal aan hom toewy. En wanneer mense hierdie ander manier sien, hierdie werke wat God deur jou doen, sien, hierdie ander gesindheid beleef, sal hulle God en God se werk deur jou lewe sien en hy sal dan verheerlik word. Ons werksplek is eintlik ook God se werksplek, waar God jou lewe gebruik, jou werk gebruik om sy lig te openbaar in mense se lewe. 'N Ander manier van lewe wat Paulus van praat, is die ander manier van lewe wat Jesus vir ons gegee het in die evangelies. As ons kyk na Jesus se lewe, hoe hy met mense gewerk het, hoe hy in sy eie bediening en sy eie roeping na mense uitgeleef het, is dit 'n lig wat skyn. Gee vir mense wat hulle nie noodwendig gaan verwag nie. Gee vir hulle iets wat hulle heel moontlik gaan skok. Een van die ander gedeeltes wat Jesus gebruik as 'n voorbeeld is die gedeelte waar hy sê stap die ekstra myl. So in die konteks van Jesus se tyd en in die Romeinse Ryk was dit 'n algemene ding dat enige Romeinse soldaat of offisier jou kan stop op enige tyd, enige plek en vir jou vra om iets op te tel en te dra namens hom of namens iemand anderste. En as ons onsself in daardie konteks sit, dink ons: nee. Dra dit self. Hoekom moet ek jou goed dra of doen? Miskien in jou werksplek, jou werksopset dink jy. Hoekom moet ek altyd die ekstra myl stap? Miskien is hierdie vandag bekende woorde vir jou.
Hoekom moet ek altyd meer doen as wat van my verwag word? Maar in hierdie gedeelte daag Jesus ons uit om meer te doen as wat ons dink ons moet doen. Weer eens, 'n ander gesindheid te hê, 'n ander manier te kry vir lewe. Ons lees hierdie gedeelte saam in Matteus 5 vers 38 tot 42. Julle het gehoor dat daar gesê is 'n oog vir 'n oog en 'n tand vir 'n tand, maar ek sê vir julle, julle moet julle nie teen 'n kwaadwillige mens verset nie. As iemand jou op die regterwang slaan, draai ook die ander wang na hom toe. As iemand jou hof toe wil vat om jou onderklere te eis, gee hom ook jou boklere. As iemand jou dwing om sy goed 1 kilometer ver te dra, dra dit vir hom 2 kilometer. Gee aan hom wat iets van jou vra en moet hom wat van jou wil leen, nie afwys nie. As iemand jou vra om 'n myl te stap, stap vir hulle 2 myl. Gaan verder as wat hulle van jou verwag. Doen meer as wat hulle van jou gevra het. Neem die Jesus-gesindheid aan en wees 'n lig vir 'n donker wêreld. Wees smaak vir 'n onsmaaklike situasie en skok die mense. Hulle moet dit nie sien kom nie. En soos wat jy dit doen, so sal jy ook die Vader, ons Vader in die hemel, verheerlik. Hier is 'n uitnodiging wat ons nooi om verder te gaan as wat ons net dink ons moet. Ek los dit by jou vandag, kom ons bid saam. Hemelse Vader, ons kom na U toe en ons bid dat U ons sal help met hierdie nuwe gesindheid. Ons sal help om meer te doen as wat ons dink ons moet doen of wat van ons gevra word. Ons bid dit in die naam van Jesus. Amen.